Goeiemôre en baie welkom by Every Nation Elaris Park is 'n online diens. Ons is deel van die Every Nation Tshwane gemeente kerk en dan ons spesifieke gemeente is dan ook in Elaris Park. Is punt 'n nuwe kerkplant wat eintlik in die lockdown tyd gebeur het en as jy inskakel vir die eerste keer by ons, baie welkom. Welcome to our Every Nation Tshwane Elaris Park service and we trust that you will have a God encounter. We don't just want to have church or go through the motions. We trust that the Holy Spirit will touch you, will speak to you, and will change and challenge you. Now, like always, we start with family celebrations. Ons familie feestviering. So as jy hierdie week dalk 'n verjaardag gehad het, of 'n huweliksherdenking met 'n nuwe werk begin het, of 'n nuwe connector groep begin het, enigiets soos dit wat ons vandag saam met jou kan vier. Wil jy nie net daar in die comments gedeelte vir ons net sê daarvan dat ons saam met jou net kan vier en die Here daarvoor kan dank nie. Any family celebration, anything that you think is worth celebrating or mentioning to us as a family, let's celebrate together. Please post it in a comment section right now. Father, I pray and I say thank you in this moment for life that we're able to do with you and with one another. And Lord, as this lockdown is starting to ease up now, we can't wait for a moment where we are together again, where we can celebrate you, celebrate one another, and just celebrate life. Here is die lewe gewer. En ons is so dankbaar vir een ons lewens. Mag jy elkeen seën wat 'n verjaardag of 'n huweliksherdenking gehad het of 'n nuwe babatjie wat op pad is of wat ook al. Here, dankie dat U betrokke is in ons lewens en dat ons dit saam kan vier in Jesus se naam. Amen. Ek het een of twee kort afkondigings. En die eerste een gaan oor ons Every Nation Ministry Internship. Now, we believe in raising leaders. We believe in the next generation leaders, not just here in Tshwane, but also in the world. We believe that God has called us to make disciples, raise leaders, and plant churches and campus ministries in every nation. And through the years, we've raised multiple leaders, many of them that's actually now part of church plants. In the nations, busy taking this gospel message further. Now, where do you start? Maybe there's a call on your life and you've sensed God call you to ministry. We have a 2-year program called Every Nation Ministry Internship that you can sign up for, that you can test the waters to see, is this for you to be in full-time vocational ministry? And I want you to quickly watch the short video clip that will tell you what this is all about and how you can maybe take this leap of faith and say, well, God, you've called me, or maybe somebody around you, somebody that you know that needs to sign up for Every Nation Ministry Internship. Let's watch this video. My name is Sinead and this is my husband Kylan. We are both in the Every Nation Tshwane Southlands congregation and we are currently in our second year of the ministry internship program. So it has been quite a journey for the both of us in different ways, but one thing I can say is that we have really learned and grown a lot and are still continuously discovering the bigger picture and the bigger plan that God has for us both in ministry together. Yeah, so prior to joining the internship, we had only been married for less than a year, or just over a year at that point. And we really felt God calling us into ministry. Sinead had just finished her honors in biological science, and I had still been working for an insurance company as an insurance broker. And I felt God calling me into ministry after Sinead, and it was a bit of a journey for me, but ever since stepping into this internship, we've learned so much. It's been such a blessing for us. And I think Sinead will just share with you just a few things that we have been doing. Yeah, so one of the things they really focus on is developing you as a leader and how you can also develop leaders around you. So it's so significant for us to learn that in ministry and how important that is for us also in our journey, because we were
actively challenged to reach out more. Mm. We were challenged to really go on missions and also learn more of our biblical theology, which is something that was really impactful to really understand, not just the head knowledge of understanding how ministry works and what we should do to be effective, but practically also hands-on, being able to just physically get our hands messy when it comes to being effective in ministry, especially since we both feel called into an unreached nation. Yeah, so it obviously wasn't easy for us stepping into ministry. And for me specifically, finances was a big part of it, where I always thought as a young husband, I should be the one providing for my wife and for my family. But I've really seen how God is the provider and God is the one that provides everything for us. And since we've been in ministry, being such a new married couple, we've actually really seen so much like faithfulness from God and so much of His blessings that whenever we needed or wanted anything, He still provided it for us. And that was an amazing part of this journey for us. And if you feel God calling you into this full-time vocational ministry or this internship, I really want to encourage you to step out. Really pray about it, trust Him, and you'll see how He is so faithful to answer each one of those prayers. He'll open doors for your family. He'll open doors for you stepping out, and you'll just see Him doing that in such a like miraculous way. So I hope we get to see you next year. I hope that you're one of these people listening who says, I will take this step of faith. And God bless you. God be with you, and just trust Him. So as jy daar belangstel of jy weet van iemand wat 'n jaar of twee wil gee spesifiek om uit te vind of hulle voltyds geroep is vir beroepsbediening, ons praat van vocational ministry, dan wil ek jou uitnooi om nou op hierdie oomblik net die link wat in die comments gedeelte is in te vul, met ons kontak te maak, dat ons ook met jou kan gesels oor die moontlikhede in 2021. Dat ons volgende afkondiging is baie opwindend, volgende week het ons Reach Week. As every nation, we are here for the nations. And we believe that God has called us to reach the nations. Yes, our neighbors and the nations. And once a year, we have an amazing Reach Week. Starting on the 6th of September, with a Sunday morning service with our international leader in our Manila church for the Asian region called June Escasar, who's going to have a powerful message for us. And then we're going to start the Monday with a 3-day fast. Maandag, Dinsdag en Woensdag gaan ons vas vir die nasies. Ons gaan vir jou ook 'n devotional uitstuur en waar jy al die inligting kan kry sodat jy self ook kan bid en saam die Here vertrou vir die nasies en hoe jy ook betrokke kan word. Dat Woensdag aand, the 9th of September, we're going to have a live streaming Reach Night. With worship, with prayer, with prophecy, where you in your home will be part of something so much bigger than just this Ilaris Park plant or even Tshwane, but we're going to focus on the nations. We're going to have some Zoom calls or Skype calls from our ministers and our church planters all over the globe as we pray for them. So do tune in that Wednesday evening, the 9th. And then we're going to end our Reach Week on the Sunday morning again with a live stream worship service at 9 o'clock, where we're gonna worship together, we're gonna preach, we're gonna pray for the nations and end of our Reach Week. Dan gee ook al die datums kry vir volgende jaar 2021 se mission trips, 10-day missions waarvan jy kan deel wees. En ons vertrou lockdown en daai tyd gaan verby wees, dat ons weer in die nasies kan kom, kerke gaan plant, kerke wat ons al geplant het gaan versterk, en jy kan deel wees daarvan. Where you pray, where you give and where you go. Ons is 'n paar weke in ons Painted Purple reeks in, waar ons fondasies lê. Laying strong biblical foundations so that you can be a strong disciple who can go and make disciples. If you have not yet received your purple book, please fill in this link. We want to get a free purple book to you so that you can join us on this journey of laying strong biblical foundations.
Ons gaan die Here aanbid deur lof en aanbidding deur musiek ook. En ek wil jou uitnooi om dit te doen van harte en dat jy sal doen waar jy, waar ook al jy nou sit of staan, dat jy reg met die Here sal connect. God is with you where you are. And in this moment of worship, would you pour out your heart before Him and also open up your heart for the Word of God to be ministered to you today. Hi family, we are so excited to be with you today and we trust that we will see each other soon. And until then, we have this platform that I trust God is using to minister to your hearts every Sunday. I trust that you experience His presence and His peace, and that is my prayer for you today as well. Where you are, whether it's in your living room or in your car or wherever you are listening to this, we trust that God's Spirit will really just touch your hearts. Bring a hope, bring a peace, because He's really amazing. He's great. He's gonna do great things. He's continuing to do great things. And let's just lift up His name today because He's worthy to be praised. Worship our King. Come, let us bow at His
Spirit, move within us. Come, Holy Spirit, flow living water. It's breaking the darkness. It's bringing the light to soften the heart of stone. Your love is alive. It's breaking the darkness and winning the fight and bringing the orphan home with Tando, Tando. It drives out all the fears. It drives out all the fears. Your love is alive. Your love is perfect. Yes, God, thank you for your love this morning. Thank you that there's nothing like your love. Your love is perfect. Your love is kind. Your love is gentle. Your love is not forceful. Your love brings peace. Your love brings hope. I pray for every person, God, this morning that doesn't experience your love. May you break those walls. May you break those walls of darkness. And God, I declare this morning that we will be people that build our life upon the rock. Not on sand, not on circumstances, but on your word, your truth. May we build our life because you are worthy of everything. Worthy of every song we could ever sing.
supreme. Worthy of every breath we could ever breathe, we live for you. Jesus, the name above every other name. Jesus, the only one who could ever save. Worthy of every breath we could ever breathe, we live for you. We sing. Shaken and holy.
God, thank you that you are holy, that you are worthy. May we really build our lives on you, God, on your love, on your perfect love. We won't be shaken. Your word says we won't be shaken. Your word is the foundation that we build on. God, we want to repent of areas in our lives that we're not building on you, that we may be building on temporary things, things that can be taken away anytime. God, thank you that your word is true. I pray for every person, God. I pray, Holy Spirit, that you will show them the areas that they are building on. That's not from you. We put our trust in you. Thank you that you are worthy, that you are with us. Your promises say that you will never leave us nor forsake us. You are with us. And that's what we want to bless everyone this morning. May you experience God's presence, His nearness, in Jesus' name. Amen. Goeiemôre, Elara Spark. So lekker om volgens saam met julle te kuier. Dankie vir die voorreg, Retief, Isabel en leierskap. Dis 'n eer om saam met julle te sien wat die Here wil doen in hierdie kerkplant. En so lekker om te sien wat aan die gang is en dop te hou en van 'n kant af te kyk wat die Here doen. Ek glo dat kerkplante is een van God se special geleenthede wat mense, ek sê baie keer, dit bring mense die lang gras uit. En elke ou kan betrokke wees en dankie vir elkeen van julle wat in jou hart jou hand opgesteek het om 'n kerkplanter te wees. Jy is 'n kerkplanter, jy is betrokke, jy is deel van hierdie plant en ons waardeer dit. Ons gaan volgend voortgaan met die fondasies wat ons lê van, ons praat van die persboek fondasies, die Bible Book Foundations, wat 'n vaste en soliede fondasie in jou lewe lê. En ons gaan praat oor die Heilige Gees, wie die Heilige Gees is. Ons gaan praat vandag oor, jy weet, die gawes van die Gees, die karakter van die Gees en die doping van die Gees. Maar jy weet, om praat oor die Heilige Gees, is die Heilige Gees is een van die mees amazingste, weet nie net persone nie, maar as jy gaan dink in die Bybel, ek het van 'n klein seentjie ongelooflike belangstelling gehad in die Heilige Gees. Ek het boekies saamgebring van jare terug toe ek 'n klein seentjie was. Het ek van hierdie boekies gaan koop vir myself by 'n tafel van ouens wat gepreek het en dan het ek begin deel het werk en vir myself begin familiariseer en vir myself leer wie die Heilige Gees is, want ek het so belang gestel in wie die Heilige Gees is. Die rede hoekom ek dit noem, ek dink dis belangrik dat ek en jy verstaan dat die Heilige Gees kan mens baie maklik as 'n abstrakte gees hanteer of 'n duif of en dis presies wie hy nie is nie. Dit is net daai simbolies gewees, maar die Heilige Gees is 'n persoon. En ek en jy die geleentheid om 'n verhouding met hom te hê, 'n vriendskap met hom te hê en saam met hom 'n pad te stap en mag vanoggend die Heilige Gees aantreklik vir jou wees. En mag jy vanoggend hier sit en sê ek wil 'n verhouding met die Heilige Gees hê, ek wil hom leer ken en ek wil saam met hom hierdie pad stap. So ek gaan jou vra om jou hart sommer oop te maak en ons net saam bid. Here, dankie dat ons na U toe kan kom vanmôre en dankie dat U vir ons die Heilige Gees gestuur het om by ons te wees vir altyd. Dankie Heilige Gees dat U hier is en dat U 'n verhouding met ons wil hê. En ek wil bid vanmôre dat U Jouself sal openbaar aan elke persoon wat hierdie boodskap luister. Dat hy werklik in elke persoon hulle hart sal besef wie U is en die amazing geleentheid en voorreg wat ons het om met U Heilige Gees 'n verhouding te kan hê. Bid dit in Jesus naam. Amen. Vriende, ek wil jou vanmôre bemoedig om jou hart oop te maak soos praat oor Heilige Gees. Weet toe Jesus op aarde was, was Jesus vervolg. Want hy is God op aarde. Hy is gekruisig. En toe Jesus opgevaar het, het hy die Heilige Gees gestuur. En as jy vandag kyk na baie mense, glo in Jesus en kan oor Jesus praat, maar as dit kom by die Heilige Gees, is baie mense lewe in 'n amper half 'n vrees of 'n ignorance teenoor die Heilige Gees. En hoekom? Want hy is God op aarde. Dit is Satan se strategie dat jy nie die Heilige Gees ken nie. Dat jy nie in die Heilige Gees glo nie. Dat jy nie die dinge van die Heilige Gees en die Gees sal najaag en in jou gees jou hart sal oopmaak vir die Heilige Gees nie. Want hy is God op aarde. Ek wil jou aanmoedig vandag. Maak jou hart oop vir die Heilige Gees soos wat ons praat. Ek gaan vandag praat oor die Heilige Gees en vier aspekte waarna ons gaan kyk is wie is die Heilige Gees?
die vrucht van die Heilige Geest, die gaves van die Heilige Geest en die doping van die Heilige Geest. Nou, hierdie is boodskap op hulle eie. Ons kan vir weke oor praat, so ek gaan regtig net vir jy een opsomming gee, wat in lijn is met die persboek, en ek so bly, julle allemaal is in die persboek, die fondasies, ek het van my ander persboekies gaan soek, maar hier is een paar wat ek al oor die jare, ek probeer gereeld hier een werk. Ek het so ou ene wat so blauw pers is, wat ek kon kry volgend nie, en ek denk in 2003 het ek hier die eerste persboekie gewerk. En ek wil sê, dat hierdie, one-to-one, hier is sy ou boot. As jy rarig mense ordentlik wil disipel, wil ek jou aanraai, maak seker, jy doen nie die persboekie een keer, jy doen het gereeld, want ons baseer ons disipelskap nie op opinies nie, maar op skrif. En hoe meer ek en jy in die skrif is, hoe meer ons die woord ken, hoe baie meer sukses sal jy in disipelskap sien. Die sukses van disipelskap lê nie soseer alleen in die strategie en die prosesse nie. Dit lê in die krag van die woord en die werking van die gees in mense se lewens. En dis hoekom dit belangrik is dat jy aanhou fondasie in jou lewe lê. Jy kan nooit te veel fondasies hê nie. Jy kan definitief te min fondasies hê. En as jy kyk wat gebeur vandag in mense se lewens, is elke keer 'n tekort van fondasies. Maak seker jou fondasies is solid. Nou kom ons kyk na die Heilige Gees as die eerste fondasie. Johannes 14 vers 25 en 26 sê, gaan in Engels vir ons lees, all this I have spoken while still with you, but the counselor, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, will teach you all things and remind you of everything I have said to you. So die Jesus kom en hy sê, ek gaan weg, maar ek gaan julle wees los nie, ek los julle alleen nie. Ek stuur vir julle die Heilige Gees, the Spirit of Truth, die Gees wat by julle sal bly, the Counselor, het jy counseling nodig? Hy is dit. Hy sê, dis die Heilige Gees wat die Vader sal stuur in my naam. Hulle is 100% in eenheid en stuur die Heilige Gees, die Vaderse Gees, na ons toe, om ons te kom help en ons te remind en ons te leer aangaande alles, wie die Vader is. Nou kom ons kyk, die eerste plek, wie is die Heilige Gees? Baie belangrik dat ek en jy die regte konsep het oor wie die Heilige Gees is. Eerstens, die Heilige Gees is God. Hy is nie net 'n deel van God nie, hy is God. As jy 'n eier vat, en jy kyk na 'n eier, 'n eier het drie dele, eier het 'n dop, eier het eier wit en eier geel, en jy het al drie dele nodig om 'n samenstelling van 'n eier te bevestig. Nou as jy mooi dink aan 'n eier, die dop is soos die Vader, dit is die eerste wat ons sien, dit gaan oor hom, dit gaan oor sy eer, en hy is die beskerming van alles. Die wit is die Jesus wat ons reinig van ons sondes, en die bemiddelaar is tussen ons en die Vader, en hy is die eier wit. Die geel is die embryo, dis die gees wat nuwe lewe in ons skep, dis die gees wat aan ons weergeboorte skep, en daai gees kom lewe binne in ons. Nou as jy kyk na die eier, al drie dele vorm saam die eier. Dis so kom jy moet, as jy kan kyk na die Heilige Gees, in die selfde vorm, die Heilige Gees is deel van die drie enige Godheid. Hy is God, hy homself is God. Die Heilige Gees is nie Jesus nie, Jesus is nie die Gees nie, die Gees is nie die Vader nie, dis drie verskillende persone, drie in een. As jy kyk na hierdie prentjie wat ek vir jou wys, drie in een, God is, Jesus is God, die Vader is God, die Heilige Gees is God. Maar Jesus is nie die Vader nie, die Vader is nie die Heilige Gees nie, die Heilige Gees is nie Jesus nie. So interessant is, baie keer mense bid, dan praat hulle so half van al drie persone in een, weet, asof ons met verskillende mense praat. Nee, praat met die Vader, wanneer jy met die Vader praat. Praat met Jesus, wanneer jy oor Jesus praat. En praat met die Heilige Gees, dis drie persone in een. As jy ook verstaan en kyk hierna, die Heilige Gees het absolute eienskappe. Hy is almagtig, God die Vader is almagtig, God die Jesus is almagtig, net so die Heilige Gees. Hy is alomteenwoordig, hy is alwetend, hy is onveranderlik, daar is nie 'n beperking in hom nie. Sy morele eienskappe, hy is heilig, hy is getrou, hy is genadig, hy is goed, hy is regverdig en God is liefde. Hy is God, die Heilige Gees God. Nie net is hy God nie, maar hy is die Gees van God, wat deur God die Vader gestuur is in die naam van Christus na ons toe, wat God verteenwoordig, en hy sê, hy sal ons alles leer aangaande die Vader, hy sal ons alles leer aangaande die waarheid, want hy is by ons, hy het gekom om dit wat Jesus begin het, te voltooi, te volbring. Nou as jy al mooi daaraan gedink het, en mooi prentjie van eenheid wil hê, dan kan jy kyk na God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees. Hulle is 100% in eenheid, daar is nooit 'n kompetisie nie, daar is nooit 'n geveg van, ja maar jy doen dit, ek doen dit, jy sit daar, ek sit hier, is jou posisie, glad nie. Hulle is in so'n mooi eenheid, want allemaal het een doel om die Vader eer te bring.
En hulle doen het, die Heilige Gees, toe Jesus op aarde kom en sê, my sien, het hy die Vader gesien. Die Heilige Gees kom en sê, ek het gekom te volbring wat Jesus begin het. Mense, het is belangrijk dat ons verstaan, dat ons Christus gesentreerd is en nie Gees gesentreerd nie. Nie eers die Heilige Gees is Gees gesentreerd nie. Hy is Christus gesentreerd. Hy kom om te volbring wat Jesus begin het. En alles gaan op een of andere oor die eer van die Vader. As jy kyk na 'n persoon, die Heilige Gees is 'n persoon. Wat beteken dit? Dit beteken, hy het 'n intellek. Hy het kennis. 1 Korintiërs 2 vers 11, die Heilige Gees weet wat in die mens aangaan. Hy dink, hy verstaan. In 1 Korintiërs 12 vers 11 sê, die Heilige Gees deel sy gawes aan elkeen soos hy wil. Hy is 'n persoon, hy het 'n wil. Hy het emosies. In Efesiërs 4 vers 30 sê, bedroef die Heilige Gees nie. Hy voel. Die Heilige Gees het ook liefde. Die Bybel sê dat God praat oor die liefde van die Heilige Gees wat in ons harte uitstort. In Galasiërs 5 vers 22 en Romeine 15 vers 30. Hy het liefde. En dan ook sy dade bewys dat hy 'n persoon is. Die Bybel sê die Gees ondersoek ons. Hy ondersoek ons denke en ons harte en alles, so hy kan ons ondersoek. Die Bybel sê hierdie Heilige Gees is 'n persoon wat bid. Hy bid tot die Vader, hy bid namens ons, deur die Seun vir ons. Hy sê ook, hy leer en herinner ons. Die Bybel sê, hy praat met ons, hy spreek met ons, hy praat met ons. En so ook sê hy, hy oortuig ons van sonde. Hierdie Heilige Gees is 'n persoon. Wanneer ek hier met hom praat, ons praat nie met 'n konsep nie. Ons praat nie net met 'n idee of 'n gees daar buite, of baie van die verkeerde persepsies wat daar is nie. Jy praat met 'n persoon. Heilige Gees is hier. Heilige Gees gee om vir jou. Die Heilige Gees is by ons. Ek moet net daar waar jy sit nou, kan jy die Heilige Gees aanvul. Hy is hier. Hy is 'n persoon. Hy is betrokke. Kom ons hanteer hom soos 'n persoon. Dit beteken, jy kan met hom praat en hy verstaan, want hy het 'n verstaan. Hy het 'n wil. Jy kan sy wil uitleef. Jy kan sy wil verstaan. Hy het emosies. Jy kan hom voel. Hy kan jou voel. En daar is 'n gevoel. Daar is 'n verhouding wat ons kan hê met hom. En ek en jy kan daagliks opstaan. En weet wat, in die môre opstaan sê, môre Heilige Gees, leer my vandag. Wys my. Praat met my. Kom ek sê vir iets wat daai amper half spice op Christendom gooi, wat Christendom lewendig maak, wat het uit godsdienst uitruk, is die Heilige Gees. Dis die krag van die Heilige Gees. Dis die lewe verhouding met die Heilige Gees, om saam met hom daagliks te loop. Vriende, daar kan iets so meer onttrekkelijk wees, as om 'n verhouding met Jesus te hê, en 'n verhouding met die Heilige Gees te hê, en 'n verhouding met die Vader te hê nie. Hierdie verhoudings met die drie enige God, is wat ons lewens ryk maak. As jy kyk na die name van die Heilige Gees in Johannes 14 vers 15, in 'n paar plekke sê hy, hy is 'n helper. Het jy hulp nodig? Die Heilige Gees is jou eerste helper. Nie jou pastoor nie, nie jou huweliksmaat nie, nie jou leiers nie, die Heilige Gees. Hy is jou trooster. Hy vertroos ons. Hy doen voorspraak vir ons. Hy bid vir ons. Hy is die Gees van waarheid. Hy kan nie lieg nie. Hy is Heilige Gees. Hy is 'n leermeester. Hy is 'n teacher. Die Bybel sê hy is 'n counselor. En dan sê hy, sy comforter. Dis wie die Heilige Gees is, vir my en jou. Nou as ons kyk na die Heilige Gees, dan sien ons die tweede kant van hom is, die vrug van die Gees, en ons praat ook van die gawes van die Gees. Nou ek wil jy met dink aan 'n duif. 'N duif het 2 vlerke, en ons sê 9 vere aan elke kant. Nou die gawes van die Gees, en die vrug van die Gees, is interessant. Daar's 9 vrugte, en daar's 9 gawes. Nou as ons kyk na die vrugte van die Gees, kan ons dit verwys na die karakter van die Heilige Gees. Dit is wie hy is. Nou die karakter van die Heilige Gees, wanneer hy deur weergeboorte in ons lewens kom bly, wanneer jy hart vir die Here gee en jy weergebore word, sê die Bybel, God se Gees kom maak ons woonagtig binne ons. Hy kom bly binne ons. Dis as gevolg van die Heilige Gees se inwoning in ons, dat ek en jy die bonatuurlike vermoë kry, om dit reg te kry wat onmoontlik is. Ons noem dit genade. So dit beteken ek en jy kom verby die punt van verskonings, dat ons na ons menslike afvalligheid en beperkinge kyk, en daarom kan ons nie oor sonde oorwin of dinge klaar kry meer, of eintlik vrug dra wat God eer nie, want die Gees van God bly binne in my en jou. Sê vriende, as ons praat van 'n vrug wat ons moet dra, die eerste vrug is die karakter van die Gees.
Nou, as ek en jy die Gees ons lewens toelaat en ons het 'n verhouding met hierdie persoon, dan begin hy in ons werk die gestalte van Christus. Hy begin in ons vorm wie Christus is. En dit is wat hy doen. Hy vat die karakter van wie hy is en hy begin dit in ons werk. Galasiërs 5 vers 22 en 23. Maar die vrug van die Gees is liefde, blydskap, vrede, lankmoedigheid, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid en selfbeheersing. Maar die vrug van die Gees is liefde. Ek onthou as 'n klein seentjie het tannie Christina vir ons daai liedjie geleer en ons hart het dit vasgemaak. Wie is die Heilige Gees? En wie wat sê daai skrif? Hy sê as jy hierdie goed besit, daar is geen wet in die wêreld wat teen dit is nie. Dink gou mooi oor. Daar's nie 'n wet in die wêreld wat teen liefde is nie. Daar's nie 'n wet in die wêreld wat teen blydskap is nie. Daar's nie 'n wet in die wêreld wat teen langmoedigheid is nie. Vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid en selfbeheersing. Die vrug van die Gees is ons paspoort in elke land in. Die vrug van die Gees is jou 'n sleutel in elke verlore vriend se lewe in. Die vrug van die Gees is dit wat ons laat uitstaan in die lewe van gewone mense. Dis nie net of ons kerk toe gaan en of ons sekere godsdienste goed doen nie. Dis dat ek en jy die gestalte van Christus aanneem. Ons begin soos Christus lyk. Ons word soos Christus. Come follow me, Jesus said, and I will make you. What is that follow? Daai volg is om soos Christus te word. Wat beteken dit? Dit beteken in karakter. Dit beteken ons word lankmoedig, liefdevol, vriendelik, goedheid, getrouheid. Al hierdie goed word deel van ons karaktereienskappe. Vriende, ek weet nie van jou nie, maar ek het nog 'n paadjie om te gaan. As ek kyk baie keer hoe ek reageer toe na my kinders en mense om my, het ek nog baie in my karakter om te groei. En dis hoekom die Heilige Gees daar is. Hy wil ons help om soos hy lyk, soos hy te word en soos hy op te tree. Imagine elke kind van God begin die karakter van God uitwys, uitleef. Wat se impak sal dit nie in die wêreld wees nie? Wat sien ons in die wêreld? Wat is tekort? Karakter van die Heilige Gees. Die karakter van die Heilige Gees in ons is die tentoonstelling van Christus wat vlees word op aarde. Jesus is nie net die woord nie, hy sê die woord het aarde gekom, het vlees geword en tussen ons kom leef, ons het hom gesien. Hulle het hom gesien, beleef en so net so ek en jy word ons die tentoonstelling van die woord van God, soos die karakter van God in my en jou begin werk en soos ons dit begin uitleef. Kom ons begeer die karakter van God. Kom ons begeer die karakter van Heilige Gees, die vrug van die Gees in ons lewens. Dis 'n gebed wat ek en jy kan bid vandag. Here, maak my meer soos U. Laat die vrug van die Gees in my lewe groei en meer word. Die derde ding wat ons na kyk is die gawes van die Heilige Gees. Nou, die karakter van die Gees, die vrug van die Gees is die karakter. Die gawes, dit beteken, dis die kanoe. As ek nou vir jou kan sê, as jy 'n kanon vat en jy sit hom op 'n kanoe en jy skiet, hoeveel keer gaan jy skiet? Net een keer, dan sink die kanoe saam met die kanon. Hoekom? Want die basis waarop jy die karakter wou, die basis waarop jy die gawe wou sit, kan nie die gawe dra nie. Baie mense bou op gawes. Baie mense weet, wat is jou gawe? Wat is jou roeping? Wat is jou dit? Wie wat is die belangrikste? Eerstens, wat is jou karakter? Character before calling. Character before appointment. Character before position. Karakter maak saak. Sien, wanneer ons die karakter bou, dit is soos 'n groot vegskip wat ons bou. En dan sit ons die kanon boop die vegskip. En daai kanon boop daai vegskip kan aanhou veg. Hoekom? Kan aanhou skiet, want die basis onderhou die gawe. Baie mense het die gawe, maar hulle het nie die karakter nie. Karakter van die Gees maak saak. Nou kyk ons na die kanon. Ons kyk na die gawes, die krag van die Heilige Gees. Dis die gawes, is die krag van die Heilige Gees wat in en deur ons begin werk. Baie mense wil die gawes sien en die bonatuurlike en ons wil die krag van God sien werk, maar ons laat nie toe dat deur disippelskap die eie ek tot einde kom nie. Joey Bonifacio het so 'n fantastiese boodskap vir ons gegee laas Sondag wat gepraat het oor die eie ek is dit wat die loop stop. Waar ons kan oorbeweeg van die decisions na the light, na devotion, na destiny. Sien, is daai selfde karakter oomblik, wat is dit? Ek moet sterf. Ek moet myself aflê en dat die Gees gevorm word in my. Dan kyk ons na die gawes van die Gees. 1 Korintiërs 12 vers 1 sê baie duidelik. Now concerning spiritual gifts, brothers, do not be uninformed. Do not be ignorant.
Hoekom sê dit? Want baie mense ignoreer die Heilige Gees. Baie mense, ek dink in die traditionele context van kerk, ons ignoreer die Heilige Gees, die werking van die Gees. Vriende, jy kan in een charismatische kerk sit en selfs ignoreer die gawes van die Gees. Jy kan leven in een uninformed, jy is amper of nie weet, bekend met en familiaar met en verstaan wie die Heilige Gees is en sy gawes en sy kracht nie. Die Bybel sê vir ons, Paulus sê, moet nie so wees nie. Ek en jy moet die Gees en sy kracht verstaan en het najag en het soek. Ons soek met alles in ons binnenste, die beweging van die Heilige Gees, saam met die karakter, soek ons ook sy kracht. Hy sê vers 4, now there are varieties of gifts, but the same Spirit, but the same God who empowers them all in everyone. Hier is belangrijk vir ons om te verstaan, dat baie mense gaan lees na die volgende deel, wat hy sê, hy geef ons die gaves, een gee hy dit, die ander gee hy dit. Maar ons kan daai misverstaan, as ons nie eers kyk wat sê in vers 4 en vers 6 nie. Hy sê, it's one Spirit, the same Spirit, who works all in everyone. Dis nie dat hy vir die een gave gee, en vir ander een ander gave gee nie. Dis nie jou gaves nie. Hier is nie motiveringsgaves nie. Dis die gaves van die Gees. Dit beteken, al 9 gaves behoort aan die Heilige Gees, wat ten volle in my en jou bly, en al 9 gaves is beskikbaar tot my as 'n individu, wat in en deur my kan werk. Al 9 gaves kan deur my werk, want dit is een Gees, dieselfde Gees, wat alles en allemaal werk. Nou kyk ons na die gawes, vers 7. Maar aan elkeen word die openbaring van die Gees gegee met die oog op wat nuttig is. Want aan die een word die Gees gegee, word die Gees gegee, 'n woord van wysheid. En die ander 'n woord van kennis, van weer dieselfde Gees. Aan 'n ander weer geloof deur dieselfde Gees. Aan 'n ander genadegawes van gesondmaking deur dieselfde Gees. Aan 'n ander werkinge van kragte en 'n ander profesie. En ander onderskeiding van geeste, en dan allerhande tale, en die uitleg van tale. Hier sien ons 9 gawes, dis die ander kant van die vlerk. Sien, die karakter en die kracht vlieg saam. Hulle beweeg saam. En hy sê, so hy geef ons 9 gawes, wat belangrijk is dat ek nie verstaan. Nou, ons kan nie in detail ingaan dit nie, en ek wil jou aanmoedig, wanneer ons weer die koopskool het, of enig sê, kom doen die gawes van die Heilige Gees, kom doen die daar sy module oor die Heilige Gees, want dan bespreek ons elke liewe een van die gawes van die Gees. Sien, is belangrijk dat ons het verstaan, want hoe gaan ek en jy deur die gawes van die Gees vloei, die kracht van die Gees vloei, as ons nie verstaan wat het is nie. Hy sê, want wanneer ek en jy, in Galasiërs 5 vers 16, but I say, walk in the Spirit, and you will not gratify the desires of the flesh. Hy sê, ek en jy in die karakter van die Gees loop, en in die kracht van die Gees loop, jy gaan ons nie begeerte om in sonde te loop nie. Vriende, wie hoekom baie mense in sonde voortleef, eers selfs die Christen is? Want die karakter van God is missing. Die gawe, die kracht van die Gees, die Heilige Gees se gawes, en die Heilige Gees se karakter, is nie teenwoordig nie, of daar is 'n tekort van dit. Sien, wanneer ek en jy die gawes van die Gees toelaat, en die vrug van die Gees toelaat, dan bring dit in my jou die vermoë, dat ons God kan begin eer, en kan lewe soos seuns van God, wat sy wil op aarde wil volbring. Dit is bitter belangrik te verstaan. Vriende, net om in kort te sê, is dit kom met die krag van die Heilige Gees. Ek kan nie vir jou sê, hoeveel keer in my lewe het ek al gesin aan die Heilige Gees my 'n woord van kennis gegee. Een woord van kennis is iets oor iemand wat ek nie op die natuurlijke manier gehoor het, wat God vir my iets sê oor 'n persoon, wat in die huidige omstandighede is, en iets van dalk van die verlede, wat oor die persoon gaan, en dan wanneer ek met die persoon deel, sê, hoe het jy dit geweet? Die Gees het my gewys. Een woord van wysheid is iets aangaande die toekoms oor 'n persoon, wat jy nie by iemand gehoor het, dit Gees van God het aan jou openbaar. Gawe van genesing, is wanneer vir mense bid, en bonatuurlik hulle aangeraak word, en daar 'n bonatuurlike aanraking is. Ek het voorreg gehad eendag, om vir 'n meisie te bid, wat net een nier het, terwyl ek vir bid, nie net het God haar liggaam genees nie, maar God het 'n ander nier in haar liggaam gaan plaas, sonder snywonde. Dis 'n skepingswonderwerk. Ek self was verbaas toe ek die plaat te sien, want dit is wat God kan doen, bonatuurlike skepping, en dis wat ons God kan vertrou. Hoekom? Want hierdie krag van die Heilige Gees is soos ontploffing van God in iemand se gesig, en dit maak sy hartjie oop. En wanneer die hart oop is, kan ons die evangelie bring, dat mense by Christus kan uitbring. Ons kan nie sonder die krag van God mense disipel nie. In jou klein groep, in jou connectgroep op weeklikse basis, vertrou die Heilige Gees om jou woord van kennis te gee, 'n woord van wysheid. Wanneer daar tale is, hy praat nie hier van jou gebedstaal nie, hy praat hier van tale wat ons spreek, moet daar ook 'n uitleg wees, en die uitleg is gelykstaande aan 'n profesie, want mense verstaan dit.
Sien vrienden, jy kan baie dieper gaan oor hierdie gawes, maar is belangrijk verstaan, ek en jy gaan geen krag hê as ons nie hierdie krag van die Heilige Gees mense bedien nie. Nou, hoe kry ek dit? Die vierde punt is die doping van die Heilige Gees. Nou is baie belangrijk dat ons verstaan, dat daar is een weergeboorte wat deur die Heilige Gees plaasvind. Die Bijbel sê, as ons nie weergebore word deur die Gees nie, sal ons die Koninkryk van God nooit verstaan nie, ons sal nie kan ingaan nie. Die Heilige Gees oortuig ons dat ons sondaars is, eerstens, dit beteken wie ek is, sondaar, my identiteit, dan kom ek tot bekering, nou is ek nie meer een sondaar nie, ek is kind van God. Nou oortuig hy my as kind van God, nie as sondaar nie, maar dat ek sonde gedoen het. En nou kan ek bely as kind van God, van die sonde wat ek gedoen het. My identiteit is in Christus, dis nie dat ek sondaar is nie, nee, ek is een kind van God, met sonde wat ek gepleeg het. Nou kom die Heilige Gees oortuig ons, nou is hy self die Heilige Gees, hoe kry ek hom aan die werk, en sy krag vloei deur my lewe? Ek moet gedoop word in die Gees. Nou die Bybel sê vir ons in Lukas dat Jesus is die doper van die Heilige Gees. So hoe word ons gedoop? Jy vra vir Jesus om ons te doop in die Gees. Nou as ons kyk deur die Bybel, is die rekords in die Bybel oral waar mense betrokke is, waar hulle vir mense gebid het. Party plek het hulle hande op die mense gelê. Party plek het Petrus net gepraat en die Gees op hulle geval en hulle het begin spreek in ander tale. So ons as mens vra jou medebroers en susters om saam mee te kom bid. En jou hand op jou te lê en te vra dat Jesus jou sal doop in die Heilige Gees. Dis hy wat ons doop, maar vriende om ons kan saam met ons staan en hand op ons lê en in geloof saam met ons staan dat ons gedoop word in die Heilige Gees. Dit is 'n aparte gebeurtenis van weergeboorte. Weergeboorte is 'n eerste gebeurtenis. Dan die doop in water en doop in die Heilige Gees is twee aparte gebeurtenisse. Nou dit kan saam gebeur, maar dit is drie ervaringe wat ons moet deurgaan, wat fundamenteel is as deel van apostoliese fondasies in mense lewens. Hy sê, hulle het Jesus aanvaar as Here, hulle is gedoop in die Heilige Gees, hulle is gedoop in water en hulle die gawe van die Gees ontvang en hulle is by 'n familie gevoeg. Daai is die vier apostoliese fondasies wat nie gaan gekompromeer kan word in iemand se lewe nie. Nou as ons verder kyk Lukas 24 vers 49 en kyk, ek stuur die belofte van my Vader vir julle, maar julle moet in die stad Jerusalem bly totdat julle toegerus is met krag uit die hoogte. Vriende, daar is nie baie skrif in die Bybel wat in 'n mate vir my en jou sê ons is nog nie toegelaat om te gaan bedien nie. Hierdie skrif doen dit wel. Hy sê, voordat jy uitgaan, dis iets wat met sy disippels praat, hy sê, jy kan nie in jy eie krag gaan nie. Die feit dat jy my ken en saam my geloop het, en jy gesien het die krag, en waarmee ek dinge gedoen het, beteken nie, jy het dit nie. Jy het die doping van die Gees nodig, sodat jy in dieselfde krag kan beweeg, as wat Jesus geloop het. In Johannes 14 sê Jesus vir ons, dieselfde krag, wonders wat ek gedoen het, groter werke sal jy doen, as dit deur die Gees is. Ons het die Gees nodig, om in hierdie krag te loop. En hy sê, wag, tot jy die krag van die Gees het. Dit is belangrik, so doop word in die Gees. Handelinge 1 vers 8, een van my gunsteling skrifte. Hy sê, julle sal krag ontvang, wanneer? Wanneer die Gees oor julle kom. En dan sal jy my getuie wees in Jerusalem, Judea, Samaria en tot die uithoek van die wêreld. Hy sê, wanneer ek en jy krag ontvang van julle Gees, sal ons wat wees? 'N getuie tot die wêreld. Die doop in julle Gees gee ons krag om 'n getuie te wees, power for a purpose. Baie mense wil power hê, but it's for pleasure. Power for personal identity. Power for personal gain. Dit is nie waarvoor dit was nie. Power for a purpose. Die purpose is the gospel. Om 'n getuie te wees, om dit wat jy vandag doen, as 'n kerkplanter, deel van hierdie gemeente. Jy het die krag van die Gees nodig, sodat ons mense kan bereik, en die krag van God kan tentoonstel aan mense, sodat hulle weer ander mense kan bereik. Dit kom deur die doping van die Gees. Jy sal krag ontvang. En jy sien in Handelinge 2, toe die Gees op uitgestort was, was dit so 'n demonstrasie vir die verlorenes, dat hulle by mekaar gekom en sê, hoe kan hierdie mense in tale praat, wat ons weet hulle nie met hulle kop geleer het nie, bonatuurlike ontvang van 'n bonatuurlike krag, en 3000 mense kom tot bekering. Dit is wat die krag van die Gees kan doen, mense om ons kom tot bekering. Vriende, laat ek hiermee afsluit. Ons verteenwoordig Jesus en sy koninkryk op aarde, maar sonder die Heilige Gees sal dit onmoontlik wees. Ek en jy is geroep om nie net God te verteenwoordig nie, ons geroep om soos God te word. Ons geroep om God te ken,
Ons geroep om die waarheid toe te laat, dat dit wat ek en jy communikeer en preek, dit het eerste effect in ons leven self. Hoe gebeur dit? Ek en jy die Heilige Gees. Die Heilige Gees is bij ons. Hij leert ons aangaande alle dingen. Hij herinner ons aan die waarheid. Hij oortuig ons van zonde. Hij oortuig ons van die waarheid. En niet net oortuig hy ons niet. Hij komt in ons en hij komt bewerkstellig die waarheid dat het ons wordt. Die karakter van God. Samen die karakter. En dat is niet eerst dit en dan die volgende. Nee, ek en jy is verlevenslang in hierdie vormingsproces. Ons gaan verlevenslang onder constructie wees, waar God in ons vorm die gestalte van Christus. Maar terwijl ons toelaat dat Christus in ons gevormd wordt, kan ons ook gebruik word door die Heilige Gees. Want het is niet door ons eie kracht wat hy dit doen, het is door die kracht van die Gees. Dit is die vrucht van die Gees, die gaves van die Gees, sorry, wat door ons begin werk. En die gaves begin in menslevens werk. Ek wil jou vragen, hoe begeer jij die Heilige Gees vandag? Terwijl jy dier die persboek werk, en jy dier daar gegaan, hoekom vraag nie vir die Heilige Gees om in jou sy karakter te werk, en dier jou sy kracht te werk nie? Begin begeer, word wakker in die ochtend, en nooi om as Heilige Gees, kom saam met my vandag, praat met my, wanneer jy in werksomstandighede gaan, wanneer jy vrienden bel, wanneer jy connectgroep toe gaan, hoekom vraag die Heilige Gees, gee my woord. We sien, ons mis dit baie keer, want ons is nie ingesteld nie. Ons vra nie, wanneer jy in die diens instap, hoekom vra nie vir die Heer om vir jou woord te gee nie. Wanneer jy na vrienden toe gaan, hoekom vra nie vir God om vir iets te wys oor iemand nie. Wanneer jy straat rondloop, vra die Gees om jy te lei en vir jou goed te wys en dinge. Dit is dit wat excited maak, om saam met God op pad te stap. Vrienden, die Heilige Gees, soos jy kan hoor in my hart, is iets wat leven bring. Die Heilige Gees is hy wat in ons, daai God op aarde in ons levens wakker maak en leven bring vir ons. Kom ons begeer om, kom ons soek om. Kom ons ignoreer om nie. Kom ons stoot om nie weg nie. Kom ons het nie valse opinies en valse theologie oor om nie. Hy is hier, God op aarde, vir jou en vir my, om in ons die gestalte van Christus te bewerkstellig en deur ons die kracht van God vry te stel tot de verlore wereld wat Jesus nodig het. Mag jy saam met die Heilige Gees van vandag af een persoonlijke verhouding bou, jou beste vriend maak en saam met hom dagelijks stap. Hij is jouw vriend. Hij is God op aarde, wat voor jou lief is en jou aangaande alles van vir die Vader wil leer. Kom ons bid saam. Vader, dank je voor een nieuwe begeerte in ons harte, voor die Gees. Heilige Gees, dank je voor wie is. Dank je voor wat hier nog altijd in ons levens was. Dank je dat hij met ons is en dat hij ons leer aangaande alles. Heilige Gees, ik bid dat hij in ons harte honger skep vir u. Een begeerte, Heilige Gees, kom heilig maak ons. Kom maak ons heilig in ons binnenste. Kom vorm ons die karakter van God, zodat die kracht van God dier ons kan vloeien, dat ons die koninkryk op aarde kan bouwen en kan verteenwoordig en kan zien hoe die naam verheerlik wordt op aarde, soos in die hemel, net so op aarde, laat die wil geskied. Dank je Vader. Amen. God zien voor jou, mag je ongelooflijke verre zondag hee, en ons eer God vir elkeen van julle, mag die Gees saam met ons loop, elke liewe dag. Dankie. Wow, dit was so 'n krachtige boodskap van Philip. Ek dink aan my eie story, hoe ek vir so lank 'n stryd gehad het met die Heilige Gees. Ek het hom nie verstaan nie, ek het altyd gedink hy is 'n krag. Ek het hom vir lank in my lewe eindelijk weerstaan. En hoe die Heere my so oortuig het, dat ek hom ook bedroef. En ek kon kom uitnooi om nie net sy vrug in my te kom bewerkstellig nie, maar ook sy gawes, dat ons in die kracht van die Heilige Gees kan beweeg. Nou vanavond het ons 'n spesiale doopklas. As jy nog nooit as 'n gelowige gedoop is nie, wil ek jou uitnooi om vanavond saam met ons te kom. Met lockdown wat nou so bietjie ligter is, gaan ons by mekaar kom fisies. En jy sal ook nou sien dat waar ons by mekaar kom, word ook nou gepost in die comments gedeelte, waar ons vanavond tussen 8:30 en 9:00 het ons 'n klas waar ons saam gaan gesels oor die doop. Ons praat nie van die groot doop of die klein doop nie, nee, ons glo in die doop van die gelowige. En ek wil jou uitnooi om dit te kom bywoon.
volgende week zondag aand gaan ons ook so klas hê. En dan gaan ons gesels oor die doping met die Heilige Gees. As jy nog vrae het wat vandag ook hier na vore gekom het, wat Philip oor gepraat het, en jy is nie seker of jy al ooit gedoop is met die Heilige Gees nie, wil ek jou uitnooi na hierdie spesifieke klas, wat ons praat oor die Heilige Gees doping, maar dan ook vir jou gaan bid in daai klas, en die Here gaan vertrou om jou te kom bekragtig met sy Gees. Jy sal die skuifie ook sien waar al die inligting op dit vir jou beskikbaar is. So onthou, vanaand gaan ons praat oor die doop met water, die gelowige doop, en dan volgende week by dieselfde plek gaan ons gesels oor die doping met die Heilige Gees, waar ons ook saam met jou gaan bid. Dankie dat jy ingeskakel het. Onthou hierdie week om ook in jou eie persboekie, jou purple book, om saam deur te gaan die lesse oor die Heilige Gees en die gawes van die Gees, sodat hierdie fondasie diep in jou lewe gelê kan word. En dan sien ons mekaar volgende week vir die volgende episode van ons Painted Purple reeks. Tata.